Hallo almal en baie welkom. Is jy reg om jou kennis 'n bietjie te toets? Ons gaan vandag 'n vinnige, prettige vasvraag doen oor gesondheid en veiligheid, net om te sien wat jy weet. So, kom ons spring sommer dadelik in. Goed, dis nou tyd om daai breinselle bietjie te rek. Hier sou dit gaan werk. Ek gaan 'n vraag vra, dan gee ek jou 'n oomblik om te dink en dan, bam, gee ons die antwoord. Klink goed? Mooi. Kom ons begin. OK, ons eerste deel gaan oor 'n regtig belangrike onderwerp, iets wat ons almal van moet weet: HIV en vigs. So, kom ons kyk wat die eerste vraag is. Hier kom hy. Vraag nommer 1. Wat is nou eintlik die verskil tussen HIV en vigs? 'n Mens hoor die twee terme baie en hulle is verwant, ja, maar dis nie dieselfde ding nie. Dink 'n bietjie daaroor. En hier's die antwoord. Die groot ding om te onthou is HIV is die virus. Dis die ding wat in die liggaam kom en die immuunstelsel aanval. Vigs, aan die ander kant, is die toestand, die sindroom wat ontwikkel as HIV glad nie behandel word nie en die immuunstelsel regtig swak geword het. So dink so daaraan. HIV is die oorsaak en vigs is die gevorderde gevolg. OK, dit bring ons perfek by die volgende vraag. So, ons weet nou vigs is daai gevorderde stadium. Maar wat gebeur dan presies met 'n mens se immuunstelsel as vigs ontwikkel? Wat is die eintlike impak op die liggaam? Wel, die antwoord is eintlik nogal ernstig. Die immuunstelsel, dis mos ons liggaam se weermag, word net so swak dat dit nie meer kan beklei nie. Dink daaraan, 'n gewone verkoue of 'n griepie, iets wat 'n gesonde persoon somme afskud, kan skielik lewensgevaarlik word. Die liggaam kan homself eenvoudig nie meer verdedig nie, en dis hoekom dit so 'n ernstige toestand is. Hierdie is baie belangrik om te weet, want dit help ons om onsself en ander mense veilig te hou. Kan jy dink aan twee maniere waarop HIV oorgedra kan word? Reg, die hoofmaniere is deur bloed, deur onbeskermde seksuele kontak en dit kan ook van 'n ma na haar baba oorgedra word. So as jy enige twee van daai gehad het, is jy reg. En is net so belangrik om te onthou hoe dit nie versprei nie. Jy kan dit nie kry van 'n drukkie, handskud of om 'n koppie te deel nie. Fantasties gedoen sover. Kom ons beweeg nou aan na deel 2. Hier gaan ons gesels oor verdowingsmiddels en misbruik. Goed, kom ons begin by die begin. Ons hoor hierdie woord, verdowingsmiddels, die hele tyd. Maar wat is dit nou eintlik? Wat maak dat iets as 'n verdowingsmiddel geklassifiseer word? Hier is die eenvoudige definisie. Dis basies enige stof en dit maak nie saak of dit wettig of onwettig is nie, wat die manier hoe jou liggaam en jou brein werk verander. Dis die sleutel, dit affekteer jou. En die groot gevaar kom natuurlik in wanneer dit misbruik word. OK, so ons het nou net gesê nie al middels is onwettig nie. Kan jy aan twee dink wat jy elke dag sien wat heeltemal wettig is vir groot mense, maar waarvoor jy 'n sekere ouderdom moet wees om dit te koop? Jep, die twee grootstes is natuurlik tabak met nikotine daarin en dan alkohol. Albei is wettig vir volwassenes, maar daai ouderdomsbeperkings is daar vir 'n baie goeie rede. Dit is veral skadelik vir 'n brein en 'n liggaam wat nog besig is om te groei. Hierdie is nog 'n baie belangrike een. Wat beteken dit nou eintlik om verslaaf te wees? Dis meer as om net van iets te hou of dit baie te gebruik. Wat gaan aan in 'n mens se kop en lyf? In 'n notendop beteken dit jy kan eenvoudig nie ophou nie. Jy het beheer verloor, al weet jy dis sleg vir jou. En daai afhanklikheid kan fisies wees, waar jou liggaam siek word as jy ophou, of dit kan emosioneel of geestelik wees, waar jy voel jy kan net nie sonder daai middel klaarkom nie. OK, kom ons verander ratte en kyk na die sportwêreld. Soms gebruik atlete opkikkers om beter te wees. Hoekom is dit so 'n groot probleem? Dink aan twee redes. Een wat te doen het met regverdigheid en een wat te doen het met gesondheid. Die antwoord het, soos die vraag gesê het, twee dele. Eerstens, dis net doeteenvoudig onregverdig. Dit beteken almal kompeteer nie op gelyke voet nie en dit maak 'n bespotting van al die harde werk van atlete wat skoon is. En tweedens, en dalk nog belangriker, dis vreeslik skadelik vir jou eie liggaam. Dit kan jou hart en ander organe vir die res van jou lewe beskadig. Reg, ons is by die laaste vraag. Ons het nou gepraat oor wettige middels. Kan jy nou twee onwettige verdowingsmiddels noem? En daar's 'n paar voorbeelde. Jy kon ecstasy, kokain of heroïne gesê het. Enige twee van daai en jy het volpunte gekry. Baie mooi. Jy het die einde van die vasvraag gehaal.
Sjoe, regtig goed gedoen almal. Maar onthou, hierdie gaan nie net oor die punte nie, né? Kennis is krag. En om hierdie dinge te weet, is die heel eerste stap om goeie, gesonde keuses te kan maak vir jouself en vir die mense vir wie jy lief is. So, ek wil jou met een laaste gedagte los. Nou dat jou kennis weer lekker vars is, wat is 'n klein, positiewe en gesonde keuse wat jy nou, vandag, kan maak? Dit hoef niks groots te wees nie. Dink net 'n bietjie daaroor. Dankie dat jy saam met my deur hierdie vasvraag gewerk het.